is so uniek soos jou vingerafdruk en Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Marley van der Merwe is hier. Hallo Marley. Hallo, hoe gaan dit met jou? Nee, met my gaan dit goed, vandat jy hier is. Awesome. Marley, nou jy's in jou hoedanigheid hier as Biomedical Emporium se handelsmerk ambassadeur. Jy werk nou saam met hulle. Waarmee is hulle nou en jy dan nou besig? Waarmee hou hulle jou besig? Kom ons stel dit so. Hulle het nou hierdie nuwe phrase gecoin, brand bestie. Ooh. So basies wat ek doen is om die produkte waar hulle passievol is en opgewonde is uit te probeer en in 'n taal wat meeste van ons beter verstaan. Ja, die wat nou nie mediese kennis. Absoluut. Met mense wat passievol is oor gesonde vel, 'n gesprek te begin waar ek sê hoekom dit werk, of dit werk en hoe dit werk en hoe om dit te gebruik. So toets jy dan nou die produk? Ek toets die produkte uit en probeer verstaan hoekom dit so ongelooflik is. Hulle het en so watter van hulle produkte is dan nou spesifiek wat jy op die oomblik toets? Okay, daar's drie produkte. Ek gaan my spier op 1.5 sit. So die Exo Serum is 'n ongelooflike produk. Dit is so 'n rooi botteltjie. En spesifiek wat dit doen is dit is soos die Uber Eats vir jou die selle in jou vel. So wat dit doen is dit berei die selle in jou vel voor om ander produkte beter te absorbeer. En saam met dit is dit ook iets wat help met veroudering van vel. So dis 'n wonderlike produk om te gebruik vir jou vogroom. En dan die ander produk is hulle peptide therapy. Ek kan nie wag om dit te begin te gebruik nie. Dit is die volgende een wat ek gaan uitprobeer en Jy dis moet hom nou spesifiek. krit. Ja, ek moet hom nog probeer en dit is spesifiek vir anti-aging. En dan is daar die vitamin E therapy. En wat wonderlik van hom is, is hy werk spesifiek teen free radicals. So dit in die omgewing wat jou vel beskadig, lugbesoedeling, as jy baie reis, ek wat baie grimering moet dra onder ligte, dit sit soos 'n lekker barrier oor jou vel, soos 'n beskermende laagie. En dan beskerm dit jou teen die onmiddellike omgewing, maar ook dit help om dit wat al klaar beskadig is om te keer. Wow, okay, nee, so dit klink, dis 'n mond vol, maar dit klink vir my baie opwindend. Jy as Dis brand ongelooflik. bestie van Biomedical. Nou 'n ander ding waarmee jy nou ook nou natuurlik nog besig is, is jy het 'n sangloopbaan wat jy en ek volg jou, hoor. Oh, Nee, ek dankie. luister. Jy het 'n nuwe enkelsnit wat ook vrygestel word. Vertel ons sommer 'n bietjie daarvan nog. So die nuwe enkelsnit se naam is Vuurpyl en dit gaan spesifiek, dis vir my, ek dink is van al my liedjies, hy het 'n heeltemal 'n vars klank teen die ander twee wat ek al uitgebring het en dit gaan spesifiek oor om jou drome na te jaag en om dit te doen met wat jy het en net te gaan vir goud. Nou jy sien en hier is die Artemis 2 wat toe nou ook opgegaan het. Hoe mooi is die tydsberekening nou? Ek weet, hoe kan dit wees? Is hy toe op? Ek weet nie eers nie. Hy is toe nou op Het hy toe gegaan? Hy is drie maan toe. Amerikaners en 'n Kanadees. Jene, hoorie, dit kan interessant Blykbaar is die toiletgeriewe op die ding. Daar's regtig, daar's probleme. Oeh, Ek glo okay. nie dit gaan met jou gebeur nie. Vertel ons net vinnig wie die lied vervaardig. Fred den Hartog van Heuwels. Ek dink hy is die perfekte vervaardiger daarvoor oor sy klank en ek dink ja, my skryfstyl en dit wat hy na die projek gebring het is baie opwindend. Marley, dit is lekker om te sien waarmee jy besig is en ook as handelsmerk ambassadeur van Biomedical Emporium, brand bestie. Is dit baie lekker geweest om jou hier te hê vandag. Dankie, Leon. Dankie dat jy ons ook namens hulle op hoogte hou van wat aangaan en ons sal dit wat jy dan nou krit sal ons mooi dophou. Dankie. Wonderlik, dankie. Dankie, Marley.